Daniel Urich, baie interessante geskiedenis in die naam. Urich is die naam wat ek en my pa het. Sover ek weet is dit net ons gebruik naam het. Hy is gebore in 1938 tydens die Oegeesvieringe. Dit is die eerste deel van sy naam, E-E-I-W, soos die Hollandse eeuw. En dan sy pa, my opa, sy naam was Frederik en toe doop hulle hom Urich. Daniel is weer my ander opa sy naam. Daniel Jan Hendrik Victor en so het my naam gekom, Daniel Urich. Wolraad het begin een donderdag aand, het ek myself gedink, ek wonder wat sal gebeur as ek probeer om my eie liedjie te skryf. Ek het toe gaan oplees oor Wolraad Woltemade, die hele story. 2 maande later was die liedjie klaar geskryf, die 7,5 meter lang. Het vertel die hele story van Wolraad, die week voor die storm, die nacht van die storm, die ochtend toe Wolraad met sy per die seen is, om die matroose te gaan red. Vandaar af het ek vir Sean Phillips gebel, ek het hom gaan sien, en in 'n maand se tyd het ons die album opgeneem, ek het nuwe songs geskryf, en ek het 4 covers gedoen. Dit was baie opwindend. Na die Wolraad CD opgeneem is, het ek gegaan na Peter Pilsen toe. Hy het toe die final mix en die mastering gedoen. Sy genderskind het ongeveer 2 jaar na Wolraad plaasgevind. Ek het meer geleer van liedjie skryf. Ek het meer verstaan van ateliers en hoe songs werk. Peter Pilsen het die production gedoen van dit. Arrangement. Ons het kunstenaars ingekry, Anton Goosen sing saam met my daarop, Piet Botha doen die backflakie, Anton Lemoor doen die gitaarwerk saam met my, Lloyd Martin op tromme, Joe van der Linde op basgitaar, al die name wat daarby betrokke was. Dit was baie lekker gewees, ons het baie vinnige werk daaraan, ek het song 'n dag geskryf. Ek het my eerste gitaar gekry, my pa het my gekoop toe ek in Standard 5 was. 2 jaar later het ek my eerste live show gehad. En van daar af het ek maar deur my skoolloopbaan songs gespeel en opgetree. Toe gaan ek Varsity toe en daar het ek aan begin in pubs speel en restaurante om my pa te help betaal en my studies. En toe ek daar klaar is, toe het ek maar gewerk. Ek het 'n argitek geword. Werk. Die lekkerste vir my van 'n liedjie skryf is die uitdaging om die story wat ek wil oorvertel so te vertel dat ek dit verstaan, maar dat iemand anderste wat daarna luister ook sal wonder waaroor ek skryf of dit sy eie maak, want dinge gebeur met 'n mens en jy dink jy is net jy is die enigste een wat dit verstaan en dan tog is daar iemand anderste wat op 'n soortgelyke storie in sy lewe kan homself vereenselwig. Die Wolraad video was geïnisieer deur my. Ons het perd gekry en perd se naam is Big Quick. Die ruiter was Eugene Venter gewees. Hy perd die seën gevat. Ek was een van die matrose wat gehang het aan hom. Die akteur op die perd was Huey Wibblin. Het was 'n veeleisende en interessante shoot gewees. Ja, en vir die mense wat my allemaal reeds gekoop het of wat nog gaan koop, op 'n leeperon, ek hoop julle geniet die song saam met my. Ek is op Facebook en van my video's is op YouTube. En mense kan my kontak by daniel@urich.co.za. Sy naam al wil vergeld en die toekoms laat versmelt. Die storm is nog nader, hy bly ons helde vader. Ons wil